Maar die ding is wat ook gebeur, julle, wanneer ons begin tyd maak vir die Here, nê? Nee, is soos, imagine dit in hierdie prentjie, soos wortels. Jy weet, soos 'n dingetjie wat begin wortels skiet. Okay, baie mense, hulle het al begin wortels skiet met die Here, hulle verhouding, okay? Maar dis nog baie oppervlakkig. Hulle het nog net half die oppervlak begin skuur, jy weet, nog net die oppervlak bereik en dan is ons al baie keer op hierdie plek van, ag nee, okay, nee. Dis nou 'n bietjie genoeg, Jesus, dis nou 'n bietjie genoeg. Ek is happy hierso. Ek het nie meer nodig nie. Ek's fyn. Die probleem is, julle, dat as ons nie wortels groei met die Here nie, as ons nie gewortel raak in diepte met die Here nie, dan gebeur goetertjies soos hierdie wegraping ding wat nou gebeur het. As jy in Suid-Afrika is, ek is pretty seker. Sê vir my, het jy daarvan gehoor? Hierdie wegraping storie wat nou nogal 'n groot ding was in die einde September en dit is nou nog, daar's 'n groepie mense wat nog glo dit gaan nou, whenever gaan dit gebeur. Wees eerlik met jouself. As jy daarvan gehoor het, was jy bietjie in jou hart geskud? Was jy bietjie soos ewe skielik bietjie bekommerd, soos o tog, ek moet dalk regmaak, o tog.